Die Heer het opgestaan. Die Heer het waarlijk opgestaan. Moet nie skrik nie, jylle soek vir Jesus van Nazareth. Waarom soek jylle die levende by die dooies? Hy is uit die doodheid opgewek. Die Heere heers as koning oor die groot heelal. Aan hom wat op die troon sit en aan die lam, behoort die lof en die eer en die heerlijkheid en die krag tot in alle ewigheid. Amen. Geliefdes, dis 'n voorreg om op hierdie opstanningssondag vanmôre saam met julle te kan kuier en te kan hoor dat die Heere werklik opgestaan het. En omdat dit opstanningssondag is, kan ons nie anders te as om in Godse teenwoordigheid stil te staan en sy naam groot te maak nie. Kom ons bid nou saam. Hoe wonderlik is dit nie om te weet dat die graf leeg is, dat die doeke opgevou is en dat u opgestaan het en dat u lewe nie. Vader, ons kom sê vir u dankie. Dankie dat u ingegryp het in die skepping. Dankie dat u vir elkeen van ons nuwe lewe kom gee het. Jesus Christus, dankie dat u bereid was om nie net aan daardie kruishout vir elkeen van ons te hang nie en om op te staan, om het te oorwin sodat ons die lewe mag hê. Dankie vir daai onverklaarbare, onverstaanbare liefde wat u aan ons kom betoon het. En vandag kom eer ons u vir die opgestane Here wat u is. Gees van God, dankie dat jy ook by ons teenwoordig is en dat jy ons ook vandag gaan leer en lei en gaan versterk, sodat ons ook hierdie teks wat ons vandag gaan lees, ons eie sal maak, sodat ons daaruit sal leer, sodat dit ons sal verander en sodat ons so gaan leef, dat dit God Drie-enig sal verheerlik. Ons loof en ons prys U en ons vra breek nou U woord vir ons oop. In Jesus se naam. Amen. Op hierdie opstanningssondag gaan ons dan ook 'n opstanningsteks lees. En ons teksgedeelte wat ons vandag gaan saam lees kom uit Johannes 20. Ons gaan saam lees vanaf vers 1 tot 23. As u die Bybel by u het, is u meer as welkom om saam met my te volg. Die sondag môre vroeg, toe dit nog donker was, kom Maria Magdalena by die graf en sien dat die klip van die graf af weggerol is. Sy hardloop toe en gaan na Simon Petrus en na die ander disipel toe vir wie Jesus baie lief was en sê vir hulle, hulle het die Here uit die graf weggevat en ons weet nie waar hulle hom begrawe het nie. Petrus en die ander disipel het toe uitgekom en na die graf toe gegaan. Die twee het saam begin hardloop, maar die ander disipel het vinniger as Petrus gehardloop en eerste by die graf gekom. Toe hy vooroor buk, sien hy die doeke, maar hy het nie ingegaan nie. Na hom het Simon Petrus ook daar aangekom en hy het in die graf ingegaan. Hy sien toe die doeke daar lê, ook die doek wat om Jesus se kop was. Die doek het nie by die ander doeke gelê nie, maar was een kant afsonderlik opgerol. Daarna het die ander disipel wat eerste by die graf gekom het, ook ingegaan en hy het dit toe gesien en geglo. Hulle het nog nie die skrif verstaan dat Jesus uit die dood uit moet opstaan nie. Daarna het die disipels weer huis toe gegaan, maar Maria het buite die graf bly staan en huil. Terwyl sy huil, het sy vooroor gebuk om in die graf in te kyk. Toe sien sy twee engele met wit klere aan daar sit, waar die liggaam van Jesus gelê het. Een waar die kop en een waar die voete was. Hulle vra toe vir haar, mevrou, waarom huil jy? Sy antwoord hulle, omdat hulle my Here weggevat het en ek nie weet waar hulle hom nou begrawe het nie. Nadat sy dit gesê het, het sy omgedraai en vir Jesus daar sien staan, maar sy het nie geweet dat dit hy is nie. Jesus vra haar toe, mevrou, waarom huil jy? Vir wie soek jy? Sy het gedink dit is die tuinopsigter en sy het vir hom gesê, meneer, as u hom weggevat het, sê vir my waar u hom begrawe het en ek sal hom daar gaan haal. Jesus het vir haar gesê, Maria. Sy draai na hom toe en sê in Hebreeus vir hom, Rabboni. Dit beteken leermeester. Jesus sê toe vir haar, moet my nie vashou nie, want ek het nog nie na die Vader toe opgevaar nie, maar gaan na my broers toe en sê vir hulle,
Ek vaar op na die Vader toe, wat ook jylle Vader is, na my God, wat ook jylle God is. Maria Magdalena het toe vir die disciples gaan sê, ek het die Here gesien. Sy het ook vertel wat hy vir haar gesê het. Daardie sondag aand was die disciples by mekaar, alhoewel die deure gesluit was, omdat hulle bang was vir die jode, het Jesus gekom en tussen hulle gaan staan en vir hulle gesê, vrede vir julle. Nadat hy dit gesê het, wys hy sy hande en sy sy vir hulle. Die disciples was baie bly toe hulle die Here sien. Vrede vir julle, sê hy weer vir hulle. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Nadat hy dit gesê het, blaas hy oor hulle en sê, ontvang die Heilige Gees. As julle vir mense hulle sonde vergewe, word hulle deur God vergewe. As julle dit nie vergewe nie, word dit nie deur God vergewe nie. Nou ons lees net tot sover. Geliefdes, Paassondag beteken dat ons met hoop kan lewe. Hoop omdat die graf oop is. Hoop omdat die klip weggerol, die doeke opgevou en die graf leeg is. Hoop want Jesus het opgestaan, jy sodat mense wat dink dat hulle perfek is en dit nie is nie, met hoop kan lewe. Ongelukkig verdwyn hierdie boodskap in 'n wêreld wat deur miswolke geteister word. Dit het my nou nogal laat dink aan 'n verhaal wat ek gelees het oor die Engelse wat gehoop het dat die Franse by Waterloo verslaan sou word. So het hulle te werk gegaan om 'n hele netwerk van telegraafpale te bou, waarlangs hulle die uitslag van die veldslag sou kon oordra aan die mense tuis. Dit het ook gebeur dat generaal Wellington, die Franse, onder leiding van Napoleon Bonaparte by Waterloo verslaan het. Die Engelse stuur toe 'n gekoördineerde boodskap per telegraaf aan die mense tuis om vir hulle van hierdie wonderlike oorwinning wat hulle op die slagveld behaal het in kennis te stel. Toe hulle in Engeland hierdie boodskap ontvang, lees hulle: Wellington verslaan. Nodeloos om te sê, die Engelse het in sak en as op moedverloorse vlakte gesit, want hulle was sonder hoop vir die toekoms. Hulle het egter nie besef dat dit net die helfte van die boodskap was nie, want daar was digte mis in die omgewing en dit het veroorsaak dat die boodskap langs die pad verlore geraak het. Toe die mis egter opgeklaar het, het die res van die boodskap deurgekom en dit het so geklink: Wellington verslaan vir Napoleon. Met die lees van hierdie boodskap het die Engelse uitgebars van vreugde, want daar was weer hoop vir hulle, hoop vir die toekoms. Ons word ook daagliks deur miswolke verhinder om Jesus se oop graf raak te sien. In plaas daarvan dat ons die boodskap van hoop sien, sien ons hoe die regering se besluite Suid-Afrika se toekoms in gevaar stel. Dink maar net aan die heersende politieke onsekerheid oor grond en oor eiendom. Ons sien korrupsie, nepotisme en die gevolge van die rommelstatus in ons land. Ons sien ook die onvermoë om armoede, werkloosheid en rasisme aan te spreek. Ons sien hoe plaasmoorde toeneem en hoe die oplossings daarvoor soms net oppervlakkig is. Ons sien hoe gewelddadig ons samelewing geword het, van mense sterf vir R10, 'n selfoon of 'n skootrekenaar. Padvoede het die uitlaatklep geword vir 'n opgekropte woede wat mense beleef. Vroue word verkragt, kinders word seksueel gemolesteer, terwyl mans uitgekruid word vir alles wat sleg en negatief is. Klimaatsverandering verdeel Suid-Afrika in 'n lower groen deel met bogemiddelde opbrengste, terwyl ander dele van ons land kurkdroog is, met leë opgaardamme en mense wat by waterwaans moet gaan water kry. Ook die kerk sukkel om 'n indruk
om mense se lewens te maak vanweë diepgewortelde historiese vooroordele. En dan praat ons nie eers van die effek wat COVID op ons land en op sy mense gehad het nie. Baie mense is bang, verward en onseker. Baie van hulle leef daagliks sonder hoop. Maar ons sien ook hoe hopeloosheid verdwyn as ons met ander oë na omstandighede kyk. Ons sien ons hoef nie bang te wees nie, want alles is nie verlore nie. Ons sien 'n toekoms te midde van bekommernis. Ons sien in droë stoppellande sonder oeste vooruitsigte. Ons sien 'n leë graf, want Jesus het opgestaan. Ons sien weer lewe, want hy lewe en daarom het ons hoop. Om dit te kan sien, moet ek en jy leer om anders te kyk na die werklikheid. Nie om dit mis te kyk nie, maar om met geloofsoë daarna te kyk. Oë wat 'n leë graf sien, omdat die Here opgestaan het en lewe. Net soos wat Maria, Petrus en Johannes ook moes leer om met geloofsoë na die wêreld te kyk. Ons sien dat Maria staan by die graf se ingang en sy sien dat die graf se klip weggerol is. Versigtig loer sy na binne en sien die opgerolde grafdoeke en dat Jesus se liggaam weg is. Onmiddellik dink sy die ergste en sy bars in trane uit. Hy is gesteel en op 'n vreemde plek begrawe. Sy wou so graag Jesus se liggaam volgens die Joodse gebruike versorg het. En dan stuur sy hierdie wanhopige boodskap die wêreld in, as sy vir Petrus en Johannes daarvan vertel. Toe sy die tweede keer by die leë graf kom, sien sy die twee engele en hulle praat met haar. Sy is egter steeds nie oortuig dat Jesus nie gesteel is nie. En dan sien sy 'n vreemde man wat by haar kom staan. Simeer dink sy dit is die tuinier en vra sy hom direk: "Het jy Jesus se liggaam gesien?" Maar dan lig die mis as die sogenaamde tuinier met deernis in sy stem sê: "Maria." Nou sien sy dat dit Jesus is, haar Here wat met haar praat. Hy het uit die dood uit opgestaan en sy glo dat hy lewe. Dit gee vir haar hoop vir die toekoms. Maar terselfdertyd is dit ook vir haar 'n uitdaging. Sy moet dit gaan vertel vir die ander disippels. En sy huiwer vir geen oomblik om dit met oorgawe te doen nie. Sy gaan vertel vir die disippels en almal wat wou hoor en selfs die wat nie wou hoor nie, dat Jesus opgestaan het en dat sy hom gesien het. Vir Petrus en Johannes was dit dieselfde gewees. Hulle het ook die leë graf gesien. Hulle het dit baie moeilik gevind om vir Maria te glo toe sy vir hulle kom sê het dat Jesus opgestaan het. Maar die mis het ook gelig toe Jesus self aan hulle verskyn het. Toe hy vir hulle die merke in sy hande en in sy sy gewys het. En hulle het ook gegaan om vir almal te gaan vertel dat Jesus die Here is en dat hy opgestaan het uit die dood uit. Die grootste uitdaging waarvoor ons staan is om met geloofsoë na die werklikheid te kyk. As ons dit nie doen nie, sien ons altyd net die mistige lewensomstandighede raak. Al die sleg, die swaar kry, waarmee ons in die samelewing gekonfronteer word. Maar ons sien ook saam met Maria hoe die miswolke lig, dat die klip weggerol is, dat die doeke opgevou is, dat die graf leeg is en dat die Here lewe. Wanneer ons dit sien, besef ons dat Jesus nie dood is nie, maar dat hy die dood 'n bloedneus geslaan het. Nou kan niks ons van die liefde van God skei nie. Ons sal ook in tye van swaar kry en verdrukking nie alleen wees nie. Ons het hoop, want die Here lewe.
Die vraag is nie of Jesus opgestaan het nie. Hiervoor is daar vir my genoegsame bewyse. Die vraag is eerder of ons met geloofsoë na die lewe kyk. Is ons bereid om teen alle menslike logika in die leë graf as getuienis te aanvaar dat God in Jesus die onmoontlike gedoen het? Vir Maria en die disippels, maar ook vir ons wat in Suid-Afrika leef in 2021. Wanneer ons hieroor duidelikheid het, kan ons, soos Maria, dit gaan vertel. Hierdie goeie story moet vertel word. Nie omdat ons al die antwoorde op al die vrae het nie, nie omdat ons al die oplossings vir al die probleme het nie. Ons moet vertel omdat ons glo in die Here wat lewe. Sy opdrag is dat ons vir ander moet gaan hoop gee deur dit wat ons vertel. Maar dit is nie net Maria wat moes gaan vertel het nie. Nadat die lewende Here aan die disippels verskyn het, stuur hy hulle ook weg met die opdrag wat sê: "Soos die Vader my gestuur het, stuur ek ook vir julle." En as julle vir mense hulle sondes vergewe, word dit julle deur God vergewe. So eintlik kom die Here in hierdie gedeelte en hy stuur sy disippels in die wêreld in om ook ander mense te gaan lewend maak deur hierdie wonderbaarlike nuus dat Jesus Christus uit die doodheid opgestaan het. Om die mis spreekwoordelik oor hulle koppe te lig deur hierdie wonderlike nuus van die son wat deurbreek. Hulle moes die story gaan vertel het van Jesus Christus wat self aan die kruis gesterf het, dat hy littekens aan sy hande en sy liggaam het, sodat elkeen van hulle wat littekens het en hulle eie seer kry het, wat skaam kry het, weer kan begin lewe, soos wat hy opgestaan het en lewe. Jesus gee ook nie net vir die disippels hierdie opdrag nie, maar hy gee ook dit vanoggend vir my en jou wat hierna luister. Vir elkeen van ons wat hoor dat Jesus opgestaan het uit die dode. Vir elkeen van ons wat sy woorde hoor wat sê vrede vir julle. Ook vir ons gee Jesus hierdie opdrag wanneer hy die Gees ook oor ons uitblaas wat lewe gee, wat vergifnis kom deel. En hy kom vra van ons om hierdie boodskap met mense te gaan deel. Om vir hulle te sê dat Jesus Christus vir ons lewe kom gee, dat hy opgestaan het uit die doodheid, maar dat elkeen van ons ook vergifnis ontvang vir dit wat ons in ons lewens verkeerd gedoen het. Sodat ons ook met ander geestesoë na die lewe en na die wêreld kan kyk. Sodat 'n ma wat haar kind verloor het, weer kan begin lewe. Sodat die mense wat met skuldgevoelens rondloop, se skouers kan ligter word. Ons moet dit ook gaan vertel aan die mense wat met letsels en seer kry loop en wat voel dat dit nie meer die moeite werd is om te leef nie. Moet ons gaan vertel van Jesus se opstanding, sodat hulle weer kan leef, kan uitsien na die lewe en kan weet dit is die moeite werd. Die wat foute gemaak het, moet kan hoor dat Jesus Christus hulle vergewe en dat daar hoop is vir die toekoms. Ons moet dit gaan vertel vir mense wat hulle agter slot en grendels toesluit, wat bang is, dat hulle nie hoef bang te wees nie, want God lewe. Hy is ons beskermer en hy gee vir ons vrede. Geliefdes, gaan vertel dit vir almal wat julle mag teekom, want Jesus Christus het een Sondag aand, toe die son al begin sak het, deur die toedeure gekom en vir die bang en moedelose mense weer moed en vreugde gegee. Hy het mense wat nie meer kans gesien het vir die lewe nie, nuwe asem gegee deur die Gees vir hulle te gee. Hy het die miswolke kom wegneem en die son laat deurbreek. Hy het hoop gebring. Gaan en gaan deel hierdie hoop. Amen. Kom ons sluit ons oë en dan bid ons saam. Here en Hemelse Vader, dankie dat ons vanoggend gehoor het dat Jesus Christus opgestaan het uit die doodheid.
en dat hy dit gedoen het om die miswolke wat ons prentjie van die wêreld kom oorskadu weg te neem. Sodat ons nie altyd in probleme en in ons omstandighede hoe vas te kyk nie, maar sodat ons kan vaskyk in die lewende Here. Ag Vader, ons weet dat dit vir baie mense swaar is. Dat baie mense nie hoop het vir die toekoms nie. Dat baie mense soos Maria en die disippels gevoel het, bang en moedeloos. Maar dankie dat Jesus se opstanding weer vir ons hoop bring. Dat ons kan leer om met geestes oë na die lewe te kyk. Dat ons kan leer om in en deur hierdie hoop te lewe. Ons weet ons gaan dit nie uit ons eie krag kan reg kry nie. En daarom kom bid ons dat U deur die Heilige Gees vir ons sal help om dit reg te kry. Om te leer om met geestes oë na die wêreld te kyk. Om te leer om Jesus Christus as die lewende Here raak te sien en daaruit te leef. Om te leef vanuit hierdie oorwinning wat hy vir elkeen van ons kom bewerkstellig het. En ons gaan dit net reg kry as U ons help daarmee. En daarom kom dra ons onsself en ons geliefdes vandag aan U op en ons vra werk met ons in hierdie tyd en help ons om uit hierdie opstanningskrag te kan leef. En 'n verskil te kan gaan maak in die wêreld daar buite. Help ons om te getuig, om hierdie opdrag wat ons ontvang het om uit te gaan en te gaan vertel, ernstig op te neem en dit te gaan doen. En sodat mense in en deur ons woorde en ons dade sal weet dat daar hoop is vir die toekoms. Veral in hierdie tyd waarin ons leef, waar COVID alles deur mekaar kom krap het, waar mense negatief en moedeloos is en swaar kry, moet ons die stem van hoop wees. Moet ons die lewe bring wat Jesus Christus vir ons gegee het. Ons vra dat U ons sal help, vir ons die geleenthede sal skep en dat U ons sal help om diensbaar te wees in U koninkryk. Ons kom bid vir almal wat siek is in ons gemeente. U ken hulle by die naam. Vader, hulle het vandag hoop nodig. Kom gee U vir hulle hoop. Mense wat swaar kry. Mense wat moedeloos is. Kom voorsien U in hulle behoeftes. Kom gee U vir hulle moed. Ag Vader, en dankie dat ons kan weet. Ons pak nie hierdie pad alleen aan nie. Ons stap hierdie pad saam met U, die lewende Here. Amen. Dit was vir my lekker om op hierdie opstandingssondag saam met U te kon kuier. Mag U 'n wonderlike dag verder hê. Ontvang dan nou die seën van die Here. Hy is met julle elke dag tot en met die volëinding van hierdie wêreld. Die genade van ons Here Jesus Christus, die opgestaande gekruisigde, die liefde van God die Vader en die gemeenskap en krag van die Heilige Gees sal ons begelei om meer en meer soos Jesus te wees. Amen. Geliefdes, bly gesond en bly geseënd. Tot ziens.